Goeiedag en baie welkom hier saam met ons op 'n Maandagoggend, ons oggendoordenkings saam. Nou ons is besig om te praat oor hoe om God se reëls te verstaan in die Bybel. En ons het sê dis huisreëls, dis liefdesreëls, genadereëls. Nou kom ons gaan kyk byvoorbeeld by die 10 gebooie. Wanneer God vir die volk sy wette, sy gebooie gee, waar begin alles? Dis hier in Eksodus 20 vanaf vers 1 af. Hy sê, die Here het die volgende reëls vir sy ooreenkoms met die volk gegee. Ek is die Here, ek is jou God. Ek het jou uit Egipte bevry, waar jy slawewerk gedoen het. Nou hoor mooi waar begin het. Ek het jou bevry. Jy sien, God se reëls begin nie by hou my reëls en as jy my reëls hou, sal ek vir jou iets doen nie. God se reëls is nie iets van, weet jy, doen eers my klomp reëls en dan word jy deel van my familie en my gesin nie. Hy sê nee, jy is deel van my. Ek het jou bevry uit slawerny uit. Ek het jou gekies, ek het jou liefgehad, ek het jou gaan red van die omstandighede nog voordat jy een reël gehou het. Jy sien, die liefde van God is waar alles begin. Die genade van God is waar alles begin. Hy kies jou, hy het jou lief, hy wil 'n verhouding met jou hê en in hierdie verhouding ontstaan daar liefdevolle genade reëls. Iets van, hoe werk ons? Hoe funksioneer ons saam? Hoe kom ons by 'n eindbestemming uit? Daar moet reëls wees om daar uit te kom. Die reëls maak jou nie deel van sy familie nie. Die liefde maak jou deel. Jy's klaar deel van sy liefde, klaar deel van sy gesin. Die reëls is maar net hoe ons gaan funksioneer in hierdie gesin. Wat is die fondasie van jou lewe? God se reëls en wette? Is jy van die oggend tot die aand bang vir reëls wat jy hou en nie hou nie, of jy in is en of jy uit is? Of is jy van die oggend tot die aand bewus van sy genade, sy liefde wat jou deel maak van die huishouding van God, sy genade wat jou bevry het en gered het? En dan kom daar reëls by van hoe ons moet saamleef. Kom ons sê dankie vir sy genade. Hemelse Vader, nog voordat die volk Israel een offer gebring het, een reël gehou het, een wet gehou het, het U hulle bevry. Nog voordat Abraham enigiets gedoen het, het U hom liefgehad. Here, U begin in liefde en vanuit liefde groei daar genade, reëls en wette. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U ons reeds liefhet. In Jesus naam. Amen.